Goeiedag en welkom terug by die oordeenking. Ons is besig om te kyk na woorde wat Jesus gespreek het en hoe ek en jy dit kan verpersoonlik in ons lewe. En vandag kyk ons nou na 'n interessante deel, Johannes 7:21. Jesus het daarop reageer: "Ek het net een ding gedoen en julle almal is ontsteld." Nou ons weet van die karakter van Jesus, dit was nie iets slegs wat hy gedoen het nie. Jesus het 10-1 en as jy sy storie gaan lees dat hy iemand gesond gemaak, ehm um, hy dinge gedoen en dit het mense ontstel. En baie keer doen ek en jy goed wat verkeerde goed is en dit ontstel mense en dit aanvaare mense amper nie besef hoor jy ek was verkeerd mense ons ontstel. Maar dis wanneer ons goeie goed doen, goed wat die koninkryk van God uitbrei, wat mense ook ontstel en dan raak ons steur mekaar. Dan maak dit seer en ons verstaan dit nie, maar ek is aan besig om goeie goed te doen. Hoekom is jy hulle ontstel? Nou baie keer is dit bevoorbeeld jy het hierdie jaar besluit ek kom by 'n klein groep aansluit of ek gaan meer kerk toe gaan en nou is vriende ontstel want jy's nou nie Sondag saam met hulle op die boot nie want jy's by jou kerkdiens of jy's Woensdag aand nie reg vir 'n ete by die sper nie want jy's by 'n klein groep en mense raak ontstel en sê maar jy het verander. Ek onthou 'n persoon wat vir die springbokke gekies is om rugby te speel en toe hy gekies word toe verander sy prioriteite en hy besef hoor jy maar hy moet harder oefen en hy moet dinge doen. Maar hy is nou nie meer die die ouetjie wat by elke partytjie tot laaste bly nie. En toe sê die vriende, "Maar hy het verander. Hy't nou te groot geword vir sy skoene." Maar eintlik het hy maar net sy lewe uitgesorteer en prioriteite gekry. So wanneer jy dinge doen om die koninkryk van God uit te brei en vir jouself 'n beter lewe te kry, moenie skuldig voel daaroor nie. Kyk bietjie waar in die lewe jy besig is om goed te doen waar die duiwel eintlik besig is om te kom steel. Wat vir jou sê, maar Mense is kwaad vir jou, maar mense verstaan net nie dat jou prioriteite reg is en omdat jy besig is om jou lewe te skoei op dit wat Jesus gesê het nie en hou aan daarmee om die koninkryk van God uit te brei. So gaan vandag en kyk waar is mense miskien ontsteld oor goeie dinge wat jy doen en waar ontsteld is oor slegte dinge wat jy doen verander dit en probeer die egtheid wat ons gister geleer het te leef, maar kom ons gaan en moenie laat die duiwel by die goeie steel wat jy besig is om te doen nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons toevertrou met Goeie nuus wat ons kan verkondig, dit wat Jesus kom doen het vir ons en dat hy vir ons gesterf het en dankie vir mense wat se lewens verander. Dankie dat hulle besluit maar dis freek in 2016 was, maar in 2017 wil ek verander. Ek wil meer lees en meer Bybel lees of meer kerk toe of ek wil minder so wees of meer so. Maar dan raak mense ons stel, maar mag dit ons nie van ons spoor afvat en ons van ons pad afvat om U te volg nie. Dat ons op U gefokus bly en weet maar ons doen hierdie vir die regte rede, nie om raak gesien te word nie. Maar om dit te verheerlik. Dankie dat ons dit kan doen en dankie dat ons weet u's by ons en gee vir ons die insig en die wysheid om te sien waar die duiwel besig is om die goeie by ons te steel. Ek prys U daarvoor en ek dank U in die naam van Jesus. Amen. Hou aan om die goeie te doen en al onstel dit mense, as jy weet dit is soos God dit wil hê, hou aan daarmee. Goed gaan. Totsiens. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. Indien jy ons finansiëel wil ondersteun Om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuis te gaan of jy kan vorse 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydrae maak om hierdie bediening aan die gang te hou.